Goeienaand. Dis 'n aksiebeleide veldfokus vanaand met buffels wat leeuws laat vlieg, uitdagende vlakvarke en geduldige roofdiere. Samson en Mahabinde van Hector Spruit was op een wildrit in die Mjejani wildreservaat toe hy afkom op een leeuwwyfie in een jong mannetjie wat bezig was om een groot buffel neer te trek. Die jong mannetjie laat die wyfie die meeste van die harde en gevaarlike werk doen om die groot en temperamentele prooi plat te trek. Die noodbulke van die buffel lok twee andere buffels, want het is typisch van die specie om elkaar te verdedig. Hulle draf nader en in een blitsnelle beweging gebeur die ongelooflike. Kom ons kyk weer daarin. Die bul gooi die leeuwwyfie in die lug sodat sy behoorlik bolle makkiesie slaan en dan probeer hy weer. Nou, studies het gewys dat 'n buffel 4 keer so sterk soos 'n os is en hulle kan selfs 'n klein kar omdop. Het is duidelik as mens kyk hoe hy die 100 kg of so leeuwwyfie in die lug opgooi soos 'n lappop. Blykbaar het die leeuwwyfie daar weggestrompel en sal best moontlik vrek van interne beserings indien nie van honger nie. Buffels en leeuws is aardsvijande en terwyl leeuws dalk die oorhand kan kry as hulle in groot troppe jag, sal buffels terugveg en leeuws in bome opjag en selfs enige leeuwwelpies waarop hulle afkom doodmaak. Yusuf Kuvaria van Johannesburg het nog 'n dier wat blykbaar op vlug was reg oor die Taungdam in die Noordwes-provinsie gesien. Yusuf het gedink iets het die vlakvark in die dam ingejaag. Dis onwaarskynlik dat het 'n roofdier kon wees, want hierdie is nie 'n wildreservaat nie. Maar dit gesê, daar is toch luiperds en brein hyenas wat in hierdie gebied rondswerf. Die vlakvark het nie na die naaste droë grond geswem nie, maar het gepoog om dwars oor die sowat 800 meter van die damse breedte te swem. Yusuf sê hy het probeer om die varkie te help, want hy het gelyk asof hy sukkel om kop bo water te hou en het selfs probeer om op 'n kol op die boot te klim. Merkwaardig genoeg het hy dit wel tot aan die ander kant gemaak en is daar weg met sy stert kenmerkend pen-orent in die lig. Miskien wou hy maar net aan die ander kant kom omdat hy gedink het die gras is groener daar. Vlakvarke eet beier uit die gras bo die grond en die wortels en verkies die meer voedsame spesies. Nou wanneer kos skaars is, kan hulle gedwing word om van weiplek te wissel. Hulle is ook baie afhankelijk van water en moet dageliks drink, maar duidelik was dit nie dors wat hierdie oukie na die water gebring het nie. Vlakvarke het 'n sterk oorlewingsinstink en dit het Andri Skutte van Steenbokpan in Limpopo altyd duidelik gesien tydens 'n besoek aan 'n privaat wildreservaat in die Kalahari. Hy het afgekom op 'n trop leeuws wat 'n klomp dorstige vlakvarke gejag het. 'N droogte het hierdie vlakvarke maar en verhongerd gelaat, desperaat vir kos en water. Die leeuws het die geleentheid aangegryp en 5 vlakvarke met gemak van die gras afgemaak. Met net een oor het die leeuws om die rand van die watergat saamgekom, asof hulle huiwerig was om hulle pote nat te kry. Toe hulle die skraal vlakvark benader, het hy al sy moed en durf bymekaar geskraap en die leeuws gestorm en hulle moes katvoet loop om uit sy pad te bly. 'N vlakvark se slagtande is gevaarlike wapens en die leeuws weet dit al te goed, selfs al was hierdie se tande maar bra klein. Jong vlakvark het groot hoeveelhede snorbaarde wat die tande naboots terwyl hulle nog uitgroei. Nou, hierdie toneel het homself herhaal totdat die katte besluit het om nie een van hulle 9 lewens te waag vir so 'n maar varkie nie en het 'n breek in die skadu gaan vang. Nou, Andries vertel dat nog 'n vlakvark opgedaag het en hy het die leeuw se aandag afgetrek wat ons dapper klein vegter die kans gebied het om ongedeerd te ontsnap. Oorlewing is die gepaste prys vir die fikste en die dapperste. Koos Oosthuizen van Middelburg het nog 'n vlakvark afgeneem wat het tussen die duivel en die diep blou see was. Hierdie wilde honde het die vlakvark tot by die rand van die water gejaag, maar daar hou iets om tee. 'N groot krokodil verhoed dat hy inspring en na veiligheid swem. Hy het 'n 50-50 keuse. Watter kant toe dink jy gaan hy spring? Die wilde honde is versigtig om nader aan die water te gaan en met goeie rede. Krokodille het die grootste bytkrag van alle diere, 6 keer sterker as 'n wit haai. Hulle is top roofdiere en dis bekend dat hulle ander roofdiere soos leeuws kan vang. In sy uur van nood kniel die vlakvark om te drink en toe. Die
Krokslaan toe en trek die vlakvark blitsvinnig onder die water in. Nou, krokodille kan vir 30 minuten lang onder water actief blijven. Heeltemal te lang voor die vlakvark om sy asem op te hou. Kom eens kijk gauw weer daarna. Sjoe, ongelooflijk. Wel, dit was nogal allemaal ongelooflike bijdraes vir vanavond, maar ik weet, jy het nog baie meer. So hou aan om die foto's en video's te stuur na postbus 417, Lyndhurst 2106 of per e-pos na info@5050.co.za.